4 Mei. Christus die volmaakte voorbeeld vir die jong mense. Hy was vlytig. Ek moet die werke doen van hom wat my gestuur het, so lank as dit dag is. Die nag kom wanneer niemand kan werk nie. Johannes 9 vers 4. Die lewe van Christus is vir alle jong mense 'n bewys dat 'n vlytige en gehoorsame lewe bevorderend is vir die vorming van 'n goeie karakter, vaste beginsels, doelgeregtigheid, gesonde kennis en hoë geestelike prestasies. Die meeste van die hedendaagse jong mense is lief vir opwindende vermaaklikheid, wat hoër verstandelike en liggaamlike prestasies teenwerk. Die gees bly nie kalm en gesond sodat dit kan dink nie, maar is dikwels opgewonde. Kortom, dit is dronk van die plesier waarna dit smag en kan gevolglik nie konsentreer, dink en studeer nie. Die jong mense wat geen eerbied vir hulle ouers koester nie, wat nie van nuttige werk hou nie, ken geen werklike genot nie. Liefde vir ydel vermaaklikheid verswak die gemoed en belemmer die seder, sodat baie jong mense min selfbeheersing en vaste beginsels besit. Omdat Christus moes werk, was daar geen ledigheid om versoeking uit te lok nie. Geen ledige ure het die weg geopen vir verderflike invloed nie. So ver moontlik het hy die deur gesluit vir die versoeker. Nog voordeel, nog plesier en geen applaus of bestraffing kon hom beweeg tot een verkeerde daad nie. Hy was nie gewillig om onhandig te wees, selfs in die hantering van sy gereedskap nie. As werksman was hy volmaak en in karakter was hy volmaak. Deur sy eie voorbeeld het hy geleer dat dit ons plig is om werksaam te wees, dat ons werk reg en deeglik gedoen moet word en dat dit 'n eer is om te werk. Die oefeninge wat die hand leer om bruikbaar te wees en wat jong mense leer om hulle deel van die lewenslaste te dra, gee fisieke krag en ontwikkel al ons vermoëns. God het werk beskik as 'n seën en alleen die ywerige werke sal die ware heerlikheid en vreugde van die lewe vind.